Goeiemôre almal. Ehm ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name, ons koning, verlosser, saligmaker, ons broer en rolmodel koning Jesus Christus. Ons loof eer en prys die Here vir die absolute voorreg om deel van hierdie dag te kan wees, vir die voorreg om deel van sy skepping te kan wees en te kan Die Here se naam te kan vereer deur dit wat ons sê, dit wat ons doen. Ek eer die Here daarvoor, om ook die foreg om 'n instrument vir die Here te wees, ook sy woord te kan spreek en ook vandag vir die foreg om met jou te kan gesels wat aan die ander kant is van hierdie voice note. Dankie vir die absolute foreg om altyd daande te kan vat en ook dit wat die Here op my hart lê vandag met julle te kan deel. Dat ek vir julle sê, ek het in die laaste paar dae Uh, effe by Saterras se kant verskriklike verskriklike groot geestelike aanvalle ervaar en beleef. Ehm um, ek was totaal en al uit die veld uit geslaan en ja, so leer die Here my. Na 6 jaar se bedieningswerk vir die Here, vir die Here my stelselmatig al dieper en dieper en dieper in die geestes wêreld in en die geestelike manifestasie, geestelike geestelike riekome wat die Here my leer en dat ek vir julle sê Ons dink party daar ons is in beheer, maar ons is nie in beheer nie. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir julle sê dat ek is geen ek is geen dominee, pastoor of 'n leraar van enige kerk nie. Ehm um, ek is 'n mens net soelkien van julle. Ek het nooit na skool gaan leer nie al kon ek wou ook nie. Ek dit was net nie my belangstelling nie. En ehm um, om die waarheid te sê, was ek 'n trokdrywer gewees vir 4-5 jaar in my lewe. En, uh, in 'n latere my lewe het ek was ek geseën gewees om my eie troep besigheid te gehard het en ja deur baie ongeregtigheid het ek en my vrou natuurlik alles verloor maar God het my opgeroep vir 'n bedieningswerk vir hom en dit is wat ek ook tans doen en uh, wat vir my wonderlik is is hoe die Here dit ook Die skrif, die woord staaf en bevestig in uh die skrifwoord Matteus 11 vers 25 en 26 hoor hierdie pragtige woorde Ek prys U Vader, Here van hemel en aarde, dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit U genadige bedoeling en dit is absoluut so. My liewe broer en suster, ek het nie gaan leer vir teologie nie. Ek het nie Uh, ek het geen uh, naskoolse opleiding er, uh, ontvang nie maar weet julle wat ek kan vandag vir julle een ding sê dat ek 'n gewone mens is net soos jy wat 2013 tot bekering gekom het en wat die Here my reg opreg aangeraak uh, het deur sy gees en hoe die Here my opgeroep het vir 'n spesifieke bedieningswerkie buite ek gaan nou nou ook meer gesels daaroor maar hoe my hele lewe van daar af gedraai het en verander is en ek kan vandag vir julle sê ek is 43 jaar oud in my lewe en ek is sterk en ek kan ek het nog baie om te te hoe kan ek sê om te bring na die tafel toe in hierdie wêreld. Mense is nog sterk, jy kan nog werk, jy kan jy kan so baie vir die vir die vir die lewe bied hier buitekant en weet jy wat die Here het vir my kom veilig jou tyd van werk soos fisies werk vir salarisse werk soos enige persoon hier buite werk is totaal en al verby jy gaan vir my werk ek het jou opgeroep vir 'n sekere bedieningswerk en vir 'n doel op aarde en jy gaan voltyds vir my begin werk. En weet julle wat in 'n kwessie van 6 jaar het my lewe stelselmatig hierdie Here my gevorm en gemaak soos waar ek vandag is en deur baie val en opstaan, baie foute wat ek gemaak het, het die Here my kom leer. En ek wil vandag vir julle sê dat ja, die, die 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 onderwerp waar ons gesels oor vandag is Satan se aanslag op God se gesaafdes en ek vir julle sê Ek het in my lewe was ek al baie aangeval geestelik en vleeslik deur Satan baie kere baie ek het baie ondervinding uh, wat die Here my na plekke toe gestuur het wat ek met geestelike manifestasies gewerk het wat Satan deur mense praat en manifesteer en wat ek ook geestelike aanvalle ervaar en beleef het maar dit wat ek Saterdag ervaar het my liewe broers en susters is seker een van die grootste aanvalle wat ek ooit beleef het in my eie lewe in my eie bedieningswerk. Die 6 jaar wat ek vir die Here doen, wat ek vir die Here werk, was hierdie 'n geweldige, geweldige groot aanslag gewees en ek gaan lekker daaroor gesels, maar voordat ek julle vertel wat gebeur het, wil ek vandag net so net so bietjie net so bietjie agtergrond gee dat julle ook sien waar ek vandaan kom en hoe belangrik 'n uh, bekering is. Vir daai min van ons besef hoe geweldig groot Ons keuse en besluit is wanneer ons die Here aanneem as verlosser en saalgmaker van ons lewens. Min van ons weet hoe groot die verantwoordelikheid is wat daarmee gepaard gaan. Ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat? Gooi vir jou man gooi vir jou 'n lekker koppie koffie en 'n mag vir jou koppie tee en 'n kry vir jou 'n bietjie koerank en sit altyd daai selffone en weet jy wat? Jy het genoeg tyd om te luister wat die Here vandag op my hart sê. Sit terug en luister, luister wat ek wat ek na die tafel toe bring onthou net onthou in jou agterkop dat onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees wat onthou dat altyd in jou lewe en laat die Here ons ook leer dat ons vyand in Efesiërs 6:12 is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig dis baie baie belangrik <coughs> die God wat ons aanbid en dien is in gees, die hemel waarheen jy eendag wil gaan as jy sterf is in gees. As jy die Heilige Gees ontvang, die God se gees, dit is in gees. Vertooi jy nou, alles van dit is in gees, soos die vyand Satan en sy bose magte ook in gees. En dis hoekom baie van julle wat my ken, wat 'n pad sal my stap sal sal weet hoe baie keer ek bid, want ek vir julle vra wat ek boodskappe uitstuur, bid vir my, eh, ondersteun my, bid vir my, hou my in gebed, want ek word geestelik baie baie aangeval en weet julle wat dit gaan nie oor omdat ek myself geestelik hoogmoedig hou of dink ek is enigstens beter as enige een van julle nie. Hier sê ek vandag vir julle dat ek 'n trokdrywer was. Verstaai vir 5 jaar het ek 5, 6 jaar in my lewe dit ek die hele Suid-Afrika geleer ken. Ek Hoeveel Afrika lande in my lewe besoek en ek was so geseënd om op 'n jong ouderdom die Afrika lande en Suid-Afrika so deur te toer en en ook te werk, ook hard te werk, maar op 'n ander vyftydag op 24 jarige ouderdom is ek getroud en uh, ek het uh, baie We, weet, ek het vir ek het daai baie meer gemakliker werk gekry toe ek getroud is om nader aan my vrou te wees op 'n of ander vyf dag aan my gesin en van daardie af het ek my eie besigheid begin en ek was baie baie geseënd geweest man um, deur ongeregtigheid het ek natuurlik ook op 'n of ander vyf dag alles verloor nie net omdat dit ander mense se foute was nie maar ook my eie foute my eie nalatigheid maar wat ek probeer vandag sê hoe kom ek dit vir julle sê om vir julle te wys dat God kan die laagste in die wêreld kan die Here oprig om vir hom te werk. Jy kan 'n boemelaar wees, jy kan 'n straatveër wees, jy kan 'n trokdrywer wees. Jy kan Man, jy kan vullis optel en weggooi. Jy kan die minste in die lewe wees en God kan jou oprig. Hy kan jou optel en hy kan daar waar jy voel jy's absoluut niks vir hierdie wêreld werk nie, kan die Here jou oprig en hy kan jou vol met sy gees en hy kan jou baie baie kragtig gebruik hier buite. En ek was daar. Ek weet waarvan ek praat. Ek sê altyd vir almal, ek het 'n T-shirt in die kas deur baie baie val en opstaane deur 'n baie moeilike pad in my lewe. Net die Here my kom gebruik in hierdie werk en dis vir my 'n absolute eer en 'n voorreg om dit ook vir hom te doen om te praat en op te tree in sy naam en dit gaan nie oor ek is geestelik hoogmoedig of ek dink ek is beter as enige persoon hier buite nie my liewe broer en susters dit gaan nie oor my opinie nie dit gaan glad nie oor my opinie dit gaan nie oor jou opinie dit gaan nie oor Satan se opinie nie dit gaan alles oor God se opinie en dis hoekom Jakobus 3:1 sê die Here ook dat jy almal van ons moet leer meester wil wees want ons gaan anders te beoordeel word en dis hoekom dit so groot verantwoordelikheid is verantwoordelikheid is om hierdie er te doen en ja dit wat ek praat vat ek volle verantwoordelikheid op God en die hemel is my getuie maar ook Jy het te godsdienstige reg om van my te verskil en dat ek vandag vir jou sê as jy nog melk drink in jou geloof en jy eet nie vleis in jou geloof, jy gaan jy vandag iets anders te hoor wat ek vandag na die tafel toe bring. Eh uh, baie mense glo nie in Satan en sy bose magte nie. Daar word hier gepreek in die kerke daaroor. Die mense word hier geleer van hierdie geestelike aspek, maar ek wil vandag vir julle sê dit is 'n realiteit. En as jy nie glo in Satan en sy bose magte nie, wil ek vandag vir jou sê, dan kan jy onmoontlik ook die glo die Heilige Gees en met alle respek want albei van hulle is in gees baie baie belangrik en dit is ook waar geloof inkom. So baie baie belangrik my liewe broer, suster, terwyl jy daai koppie koffie drink, luister mooi wat die Here op my hart kom lê het en mag die Here ook die woord op my tong lê, mag hy my gedagtes verhelder en mag hy dit praat wat deur my doen, maar die belangrikste van alles, ek kan u wys hê van die wêreld as God julle nie ontvanklik maak nie, mors ek my tyd, dan gaan ek in mure vas vas praat en dis vir my belang die Here hoor op my hart dat die Here julle ontvanklik sal maak en dat hy julle sal oortuig deur die krag van sy heilige gees en natuurlik dat die Here julle sal oprig en kroone op julle koppe sal plaas en die saad wat in julle harte geplant sal word dat die Here dit sal bewaar, beskerm en kunstmis en water sal gooi en daai lande natuurlik sal inoes as die saad ryp is. Dis baie baie belangrik my liewe broer, suster. Ek het nie Ek het die klip in my hand of 'n stok in die hand om jou in 'n rigting in te forceer, maar ek aan vandag vir jou deur hierdie getuienis, dit wat ek na die tafel toe bring, sal jy vandag besef en weet dat die tyd van kerkspelers verby is. Voorby. Ons is nie meer hier om te speel nie, my liewe broer en suster. Ons beweeg in 'n nuwe tyd en ons kan sien hoe gaan dit hier buitekant en die Here wil julle almal wanoom nader trek. Die Here wil hê jy moet begin die feil aan sien vir wie jy werklik is. Baie baie belangrik en dis hoekom ek vertrou dat die Here doel en 'n rede is hoekom ek juis hierdie tipe getuienis na julle toe bring. Dit is nie altyd maklik nie want hy ou verneder ook jouself in die proses. Maar op 'n ou nige van die dag as ek 'n mens net soos jy, ek kan ook kwaad word, ek kan ook foute maak, ek is ook afhanklik van die Here. Ek glo in God. Ek is sy Verstaan jy, ek wil sê hoe kan ek sê ek ek is die Here se dienaar. Verstaan jy, ek is ek is afhanklik van hom en ek is onderdanig aan hom en ek wil gehoorsaam wees en onder sy gesag wil ek knie buig. En elke dag van my lewe wil ek hom lief hê met my hele hart, my hele siel, my hele verstand met al my krag. Elke dag as ek my oë oopmaak in hierdie lewe, is dit vir my 'n passie om in geregtigheid en heiligheid vir God te lewe en daai Bybel te gehoorsaam. Dit wat die Bybel sê, wat help dit ek of jy? nou om here here en ons gehoor sal nie die woord hê as jy Jesus Christus waarlik liefhet sal jy sy woorde gehoorsaam baie baie belangrik so kom ons kyk wat die Here vandag na my, na hierdie tafel toe bring my liefe broers en susters soos ek gesê dit is 'n geweldige groot <coughs> keuse en besluit wanneer jy die Here aanneem as verlosser en saligmaker min van ons weet hoe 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 groot die verantwoordelikheid is wat daarmee gepaard gaan. Dis 'n absolute groot keuse en besluit in jou lewe. Jy moet bereid wees, luister baie mooi. Jy moet bereid wees om te sterf vir God, vir jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus en natuurlik vir God se koninkryk. Nou waar kom ek daaraan? Ek gee vir julle die skrif. Ek gaan alles wat ek sê uit die skrif uit staaf en bevestig voor ek julle gaan vertel wat Saterdag met my gebeur het. Matteus 10 Vers 39 sê die Here, hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor en hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Matteus 10:39. Hierdie Here vir my nog 'n skriffie. Johannes 15:12 tot 17. Ek lees dit vir julle. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktene nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle my vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitge, uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrug te dra. So Jesus Christus het hulle gaan kies, nie hulle het hulle self gekies nie. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle al in my naam vra, want julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê, baie belangrik. Dan nog 'n skrif wat die Here weer vir my gee, is 1 Johannes 3 vers 16. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Luister mooi. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Dit is die dit is met die die gesindheid wat jy na die Here toe moet kom. Verdaag jou hart moet opreg wees, baie baie opreg. Jy kan nie met skynheiligheid of met 'n met 'n halwe hart na die Here toe kom nie. Jy moet opreg wees van hart om te weet hoe groot daai keuse en besluit is die dag wanneer jy sê Here, hier is ek. Ek wil jou aanbid en dien. Jy's my koning, my verlosser en saligmaker en hier waar ek sit wil ek my hele lewe vir jou gee, mag jou perfekte wil in my lewe skied. Dit is wat baie belangrik is, maar jy moet ook weet dat daar 'n prys om te betaal. Vertel, daar's Jesus Christus, het hy verdien om gekruisig te word? Nee. Soms gebeur slegte dinge met met goeie mense ook. Vertel, Jesus is gekruisig, hoekom omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie? Deur sy eie mense. All right, so jy moet weet dat daar's 'n prys om te betaal. Jy se offer vir God. Jy sien daar word In die Bybel, my liewe broers en susters, word daar twee lyne baie baie hard deur God getrek. Deur die Bybel, daar word twee lyne baie hard en duidelik deur God getrek in die Bybel. Dis God homself, ons Vader wat in die hemel is. Die eerste lyn is as jy jouself nie kan verlooi nie, sê die Here, kan jy Jesus Christus nie volg nie. All right, dit is God wat daai lyn trek. Dit is hoekom Satan is waarheid is want hy wou nie onder God se gesag knie buig ons almal ken die verhaal uit 'n opstand en hoogmoed hy en 1/3 van die engele sy bose mag het in opstand en hoogmoed teenoor God gekom hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie hulle wil nie na hom geluister het nie satan wou self God wees en die en ons Vader in die hemel het vir satan en sy bose magte uit die hemel uit gewerp soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval en ja my liewe broer sister hulle is tussen ons en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekker nei om vir my en jou saam met hulle in die verderf te trek en ons moet dit nie toelaat nie my, my my liewe broer sister dis baie belangrik dat jy dit sal verstaan hoe so god in die hemel trek vir jou 'n lyn vertaal jy dit, as dit, as dit oor die eie ek gaan As jy nie onder God se gesag wil knie buig nie, vertaai jy en jy kom in opstand teen hoogmoed teenoor dit wat God van jou verwag, gaan die Here jou uit sy mond uitspoeg, hy gaan jou verwerp, hy gaan jou uit die die hy, hy gaan jou uitwerp soos hy vir Satan uitgewerp het en wat is ons gesag die Bybel, dit is die gesag. Alraight. So baie belangrik as jy jouself kan verloor, dis sou jy moet in jouself sterf vertaai jy en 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 God moet meer word deurdjie jou. Dit gaan nie meer oor wat jy wil nie, dit gaan alles oor God en sy koninkryk. En dan die tweede lyn wat baie hard en duidelik in die Bybel getrek word, is as enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus Kan jy hom nie volg nie en as enigiets in hierdie wêreld vir jou belangriker is as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie. Dit is uit na jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou kinders, jou vrou, jou man, jou geld, jou kar, jou huis, jou werk, jou bosplase, jou strandhuise, as enigiets vir jou in hierdie lewe belangriker is as God, is, as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. So die lyn word hart en duidelik in die Bybel getrek. Baie baie belangrik. Alrite. So die skrifte wat die Here gee, die Here wil hê ek moet dit vir jou lees om dit wat ek gesê het te staaf en te bevestig. Dis altyd hoe die Here wil hê ek moet die leerstelling na julle toe bring. En die eerste skrif wat die Here gee is Matteus 10 vers 37 en 38. Ek lees dit vir julle. Hy wat sy vader of moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie Dit is nie werd om aan my te behoort nie. My liewe broer en suster, dis hartkragtige woorde en mense preekie baie hier oor nie, maar dit gaan baie partytjie baie onsmaaklik af omdat baie van ons die wêreld baie liefhet. Verstaan jy, geld baie liefhet en alles wat daarmee gepaard gaan. Dag hier die Here ook vir my uh, Matteus 16 vers 24 en 26. Toe sê Jesus vir sy disippels: As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën sy kruis opneem in my volg want wie sy lewe wil behou sal dit verloor maar wie sy lewe ter wille van my verloor sal dit terugkry wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins kry verkry maar sy lewe verloor of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe vertaan jy daai woord praat hard hartenduele baie baie belangrik uh Lukas 14:26 tot 33 gee die Here vir my om vir julle te lees As iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters. Ja, selfs van sy eie lewe. <coughs> Ekskuus tog. Immand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Wie van julle wat 'n wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en kos te bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te voltooi nie anders as uit die fondament gelê het en nie in staat is om die gebou te voltooi nie sal almal wat dit sien met hom die spot begin dryf hulle sal sê hier is 'n man wat begin bou het maar nie kon klaarmaak nie of wat 'n koning wat met 'n ander koning in oorlog betrokke raak sal nie eers gaan sit en oorweeg of hy met sy 10000 man sterk genoeg is om die ander een teent te staan wat met 20000 teen hom optrek nie anders stuur hy 'n afwaardiging vredesvoorwaardes te vra terwyl die ander een nog ver is so kan niemand van julle my dissippel wees as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen jy sien my liewe broer en suster jy moet dink dis 'n baie groot keuse besluit wat jy in jou lewe maak as jy die Here aanneem as verlosser en saadagbaker dit beteken nie jy hou op lewe nie maar dit beteken dat Jesus Christus op die troonstoel van jou hart moet sit daar moet niks belangriker wees as Jesus Christus nie nog geskryf wat die Here vir my gee Lucas 16:14 en 15 Die Fariseer was baie lief vir geld en toe hulle al hierdie dinge hoor het, hulle hom beledigend uitgelag. Ek truss my, ons word baie keer uitgelag deur mense omdat hulle lief is vir geld en vir hulle besittings. Hy sê toe vir hulle: "Julle is die dat julle voor die mense as goeie mense voordoen, maar God ken julle harte. Wat deur mense as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God." My liewe broers en susters, hoe hart vir julle hier met die Bybel met julle praat. So dis hart te duidelik dat dit wat vir 'n mens belangrik is, geld en besittings en alles wat daarmee gepaard gaan, 'n gruwel is in God se oë. Jou oë moet natuurlik gefokus wees op Jesus Christus en op God se koninkryk. Nog 'n skrifgie wat die Here vir my gee, 1 Johannes 2:15 tot 17. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, As die Vader se liefde nie in hom nie, die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid opbesit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleilike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Jy sien my lieve broer en suster, nooit kan ons omdraai. Sê Here, ons het dit geweet, want hierdie skrifte is in God se woord. En as jy dit nog nooit gehoor het wat dit beteken, jy lees nie genoeg in jou Bybel nie. En dis hoekom die Here vandag die erns van hierdie saak na die tafel toe bring dat jy besef en weet om nie in die wêreldin te lewe hoe ernstig daai keuse en besluit is. Die laaste skrifie Lukas 9 vers 62. Lukas 9:62. Ek lees dit vir julle. Toe sê Jesus: "Iemand wat die aand dan die ploeg slaan en andersom kyk na wat agter is, Dit is nie geskik vir die koninkryk van God nie. So as jy daai besluit gemaak het en sê ek volg Jesus Christus, ek het my lewe vir hom gee. Hy, God is in die hemel, ek is op aarde. Ek kom met opregte hart en gee myself as offer vir God en die Here vul jou met sy Heilige Gees as daar werk om te doen hier buite kan. Verstaan jy dit? Helpie, jy wil dit halfpad doen vir 2 of 3 of 6 maande, hy voet van die pet en sê nee, hoe hel, hierdie is 'n vervelige lewe. Nee, wat ek geniet die wêreld. Dan val jy terug in die wêreld nie. Dis eintlik wat hierdie skrif sê. So jou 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 ingestelde dit moet reg wees jy moet opreg van hart wees dis baie baie belangrik my liewe broers en susters op die 11de van die 11de 2013 het ek tot bekering gekom 'n gewone mens net soos jy ek is niks beter as jy nie ek is ek is ek is nie geleer nie maar weet jy wat god het my gevul met sy heilige gees en ek is spesifiek opgeroep vir 'n sekere taak in bedieningswerk wat ek moet vir die Here verrig op aarde, my roeping wat ek van die Here ontvang het, was Jesaja 42 vers 1 tot 4. Ek lees dit vir julle. Hier is my dienaar, ek stel hom aan. Ek het hom uitverkies, hy geniet my guns. Ek laat my Gees, dit is die Heilige Gees op hom kom. Hy sal my wil aan die nasies bekend maak. Hy sal nie roep nie, hy sal nie hard skree nie, hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie. 'n Geknakte riet sal hy nie afbreek nie. 'n Lampet wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Hy sal my wil bekend maak soos dit is. Self sal hy ook nie uitgedoof of geknak word nie totdat hy my wil op aarde gevestig het die eilande wag op wat hy hulle sal leer ok dit is wat ek opgeroep het in later stadium uh, En my bediening het hierdie ander skrifte dit maar net gestaaf en bevestig Lukas 4 vers 18 19 uh hoor hoe kom hierdie skrifte by mekaar uit Ek lees dit vir julle die gees van die Here dis die Heilige Gees is op my omdat hy my gesaaf het om die evangelie aan armes te verkondig hy het my gestuur om vrylating van gevangenes uit te roep en herstel van gesig van blindes dit is nou nie gevangenes kap soos mense wat in die tronk sit vir moord dit hierdie is ander gevangenes dis geestelike gevangenes mense wat vasgevang is in die bose gees enenskap van Satan wat blind en doof gemaak word deur Satan en wat geestelike kettings om hulle voete het. Dis waaroor dit neerkom en om onderdruktes in vryheid uit te stuur om die genadejaar van die Here aan te kondig. Dan uh, nog 'n skriffie wat die staaf bevestig, Jesaja 61 vers 1 en 2. Die gees van die Here, dit is die Heilige Gees, eh uh, die die gees van die Here, my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig. Vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur vertroos. Baie, baie belang. My liewe broer en suster, die dag toe ek my lewe vir die Here gee, Het ek het baie gehard om nog te leer. Ek was nie perfek nie. Ek het ek was verskriklik onkundig, 'n baie gebrek aan kennis. Maar weet julle wat? My opregtheid van my hart het my gered. Dier baie val in opstaan in hierdie lewens. God het my hart geken met die passie en die insig wat ek kom om aanbid en dien het. En ja, ek het myself daai dag my my keuse was so opreg en einde. Die wat my ken sal weet, ek het op 'n stadium opgeëind voor ek my hart vir die Here gegee het waar ek 'n keuse moes gemaak het teenoor selfmoord en aangaan in die lewe. En weet jy wat? Ek het die keuse gemaak om vir God 'n kans te gee my lewe en hom te sê, "Here, ek ken jou nie." Ek weet ons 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 vir daai daagliks dat ons in die kerk groot geword het. Ek weet van jou Ek ken jou geen persoonlik en as jy wel bestaan, gaan ek nou hierdie Bybel vat en gaan op deur lees en as jy wel bestaan, sal ek graag wil hê dat jy met my moet praat, dat jy vir my leiding sal gee in my lewe. Weet jy wat? God het dit gedoen terwyl ek hierdie Bybel gewerk het, het die Here my aangeraak. En baie baie belangrik, my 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 hart was opreg die dag wat ek my hart vir die Here gee dit sielgees en vlees dat ek myself as 100% offer vir God gegee. Baie baie belangrik. Nou baie belang die skrifte wat ek daar wil stil of die skrif wat ek daarmee wil bevestig is Romeine 12 vers 1 tot 5. Hoor hoor hoe belangrik is jou bekering? En nou doen ek 'n beroep op julle broer. Dit is Romeine 12 vers 1 tot 5. Op grond van die groot ontferming van God, luister mooi. Gee jouself aan God as lewende heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesentlike van die Groot ding wat jy moet beoefen. Jy moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe, dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtings die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van die geloof wat God aan elkeen en toe weer toe, toe bedeel het. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons al is ons baie in Christus een liggaam en almal afsondelik lede van mekaar. Jy sien my lieve broer en suster, jy gee jouself Asaha, asai jy eie offer vir God. <coughs> en wat die Here wil hê he, is jy sterf in jouself, baie baie belangrik. Jy gee jouself as offer vir God. En nik wat jy sê, nik wat jy doen is uit jouself nie. Dis alles net genade van die Here Jesus Christus. En die wat my ken sal ook weet dat die woord leer ons dat as jy wil eer te staan in God se koninkryk, moet jy bereid wees om ander te dien. Verstaan jy, jy moet bereid wees om te dien. Jy moet so bereid wees om nederig sagmoedig te wees en voete te was byte. Jy moet nederig sagmoedig wees. Dis baie baie belangrik. Nou Johannes die doper het vir ons kom leer in Johannes 3 vers 30 hy moet meer word en ek minder dit is wat Johannes ons leer in Johannes 3 vers 30 jy moet minder word en God moet meer word binne so jy moet in jouself sterf sodat God deur jou kan werk all right in my ondervinding in hierdie 6 jaar plus wat ek in hierdie bediening werk kan jy na vier mense luister jy kan na jouself luister jy kan aan ander mense luister jy kan na satan luister of jy kan na die stem van die Heilige Gees in jou hart luister en dit is baie baie belangrik om nou hoort sistem te lei is baie baie belangrik. My liewe broer en suster, 2013 gee ek my lewe vir die Here en deur baie val en opstaan het die Here my baie geestelike manifestasies gaan leer in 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 die, in die, in die, in die, in die uh, werk buitekant in <coughs> dit wat ek doen ekskuus tog en ehm um, baie baie belangrik my op baie wysheid kom leer, my baie kom leer van val en opstaan, leer wat hy van my verwag. En weet jy wat vanaf 11 Februarie 2016 tot vandag toe wat ek vandag met julle praat het, die Here my in 'n tydperk geplaas waar ek deur allerlei beproewings en verdrukking deurgaan en blootgestel word. Baie baie belangrik. Nou, die tydperk Dit begin met twee vaste van 40 dae elk. Baie baie belangrik. So ek het die 11de Februarie 2016 begin eh, in in hierdie tydperk in beweeg. Daar was na mekaar twee vaste van 40 dae. En ek is in gevangenskap geplaas. Daar is geestelike ketTINGS op my voete geplaas en die stem van God het vir my stil geraak. Maar weet julle wat die Here so getrou die Here het vir my In hierdie tydperk het die Here vir my raadgewers gegee wat my kom help om my bedieningswerk reg en goed vir hom te doen en om nooit sy naam natuurlik in oneer te bring nie. Dit is wat die Here my daartoe wil kom leer of kom leer het was 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Jy sal sien staan op vir Jesus konsentreer baie op die een liggaam van Christus. 'n uh, Ander naam vir dit is die breedheid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God wat enige persoon of hy witbrein of swart is, man, vrou of kind of hy Afrikaans, Engels of jy nou Suto Zulu praat of jy in Israel of in Nieu-Seeland of Australië of Amerika of Engeland of in Suid-Afrika bly, almal wat Jesus Christus aanneem as verlosser en saligmaker, as koning van hulle lewens, ontvang die Heilige Gees en word deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Die een liggaam van Christus is 'n geestelike liggaam en iets is reëel en baie baie belangrik. Vertel jy dis hoe kom die Here ook vir jou leer wie is jou broers en jou susters, almal wat die wil van God doen. Maak nie saak wat 'n kleer sy vel is, maak nie saak wat 'n taal hy praat nie, as hy die woord lewe in Jesus Christus aanbid, te dien en getrou gehoorsaam is aan die woord van God, is hy jou broer in die Here Jesus Christus. Baie baie belangrik. Nou, die Here het vir my raadgewers gegee 'n die een liggaam van Christus. Vertel hy, as jy in jouself gesterf het, word jy deel van daai liggaam. Baie belangrik. Die een liggaam van Christus. Die Here leer ons van onafhanklikheid deur Dit kan nie meer oor die eie ek nie. Vertaal jy as jy soos 'n skaap een kant van die kudde wil afdwaal, gaan Satan jou tot 'n val bring. Om 'n Christen te wees is nie 'n one-man show nie, want die Woord leer ons die hand kan nie die voet verwerp nie en die oor ook die neus nie. Vertaal jy sal ook lees in 1 Korintiërs 12:26 sê die Here vir jou as een lid lei lei ons almal saam. Vertaal jy so As jy probleme met my het of jy het 'n probleme met 'n ander Christenkind van God, is dit altyd beter om mekaar om dit uit te sorteer en dit met mekaar te gesels, reguit met mekaar, nie mekaar sleg te sien, te beskinder en te vervloek en al daai tipe dinge nie. Wat eintlik doen jy dit aan jouself? Vertel ons, ons is deel van die een liggaam van Christus en dan voel jy vandag in jou lewe, jy is ilus om met my te praat, nie jy staan nie belang om wat ek leer nie. Jy wil nie 'n pad saam met my stap nie. Wil ek vandag vir jou sê, weet jy wat, op die einde van die dag, jy's 'n Christen, ek is 'n Christen en ons gaan mekaar in die hemel sien of jy leer dit of nie geleer dit nie of jy oppervlakkig oppervlakkig is in jou in jou in geloof in melkdrink en jy glo in nie vleis eet in jou geloof op die oorde feit dag as jy in Jesus Christus glo is jy my suster of my broer in die Here Jesus Christus en ons gaan mekaar in die hemel sien definitief so dit help ons lewe afsydig van mekaar of lewe in verdeeltheid nie op die oorde feit dag dit gaan nie oor die eie ek nie dit gaan oor wat God wil hê dit gaan oor wat die Heilige Gees sê en dis hoekom ons baie verdeeltheid in die kerke sien en in die een liggaam maar Christus omdat baie mense luister na hulself. Hulle luister nie nog na na weet hulle luister na hulself of hulle luister na ander mense. Hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dis hoekom daar so verdeeldheid is binne die kerke. Hoe kom ons Christene so verdeel wat elkeen het sy eie opinie van die Bybel en weet jy wat ons moet die Here ook vertel dat die Gees van God die праatwerk sal doen en ek bid baie daarvoor my liewe broer sister so dat die Here ons asse eenheid sal verenig almal wat glo in Jesus Christus dat ons hande sal vat en op ons knee saam sal sak en God die Heilige Gees sal aanbid en hom sal roep om ons te kom help teen al hierdie geestelike bose slinkse beverse geestelike aanvalle van Satan oor ons land en oor ons mense en om hierdie wêreld maar nou, ja um, Dit is ook 'n gesprek weer vir 'n volgende dag, maar baie baie belangrik dat die Here vir my raadgewers gee. Dit wat ek eintlik probeer vir julle sê en tot vandag toe tot vandag dieewe ek en jy met mekaar praat, treek nog al die pad in hierdie Ek is al 48, 49. Ek is al oor die 4 jaar in hierdie tydperk ingeplaas en hier waar ek en jy vandag praat, is ek nog steeds in gehoorsaamheid vir die Here. Ek is nog steeds sterk in my geloof en ek maak nie wat ek wil hier buitekant nie. Dit gaan alles oor gehoorsaamheid. Nou, ek gaan nêrens as God my nie opdrag of toestemming gee nie. Die Bybel sê, "Onthou, ek is God se instrument. God is nie my instrument nie." En ek doen Wat God vir my sê, nie God wat ek vir hom sê nie. Vertou jy alles alles gaan oor gehoorsaamheid. So as jy in jouself gesterf het, dan luister nie meer na Koort nie, jy luister nie na die duiwel nie, jy luister na ander mense. Jy maak God deel van elke besluit. Waar jy gaan, waar hy jou stuur, wat jy moet praat, verstaan jy, dis baie belangrik om die Here deel te maak en na die stem van God te luister. Baie baie belangrik en daaroor het die Here ook vir my Hoe kan ek sê raadgewers gee om my te bedien om my by te staan en my bediening. Vertel die Here sê ook die wat hom eer sal hy eer maar die een wat hom minag sal hy natuurlik ook minag. Dit wat die Here sê in sy woord. Nou baie min van ons besef Hoe groot die geestelike aspek van ons geloof werklik is. Baie mense, baie mense dien die Here, hulle kyk alles in vlees en weet jy wat? Hulle dien God met die mond maar nie met die hart nie. Verstaan jy? Hulle sê hulle is kinders van die Here, maar as jy gaan sien hoe lewe, dan so kan jy sommer sien hierdie mense so in sonde vasgevang. Hulle is so in die wêreld ingetrek. Hulle het nie 'n idee wat kristendom is nie. Die geestelike aspek verstaan hulle totaal en al nie. Nou alles in hierdie wêreld, my liewe broers en susters, gaan oor gees. God is in gees Die hemel is in gees, die Heilige Gees is in gees, die Satan en al sy bose magte is in gees. Dit is wat Efesiërs 6:12 ons leer dat ons vyand is nie te vlese bloed maar teen elke bose mag in die lig. En dit is ook waar geloof vandaan kom. Jy moet kan glo in dit wat jy glo. Vertaal jy moet glo, jy moet glo aan die Heilige Gees, jy moet glo aan jy wil hemel toe gaan, jy moet glo aan Jesus Christus wat hy aan die kruis vir ons kon doen. Jy moet glo aan die engele. Vertaal jy net so moet jy glo aan Satan ook. Alles gaan oor geloof. Vertaal jy wat jy kan dit nie sien nie en jy, en jy en jy en jy en jy moet glo in dit wat jy glo. Dit wat jy bid, dit wat jy moet doen, moet jy glo dat jou jou geloof moet baie sterk staan vir al in hierdie afdeling wat jy beweeg. Nou daar's 'n prys om te betaal. Luister baie baie, baie mooi. Daar is 'n kruis wat moet gedra word, baie baie belangrik. Niks in hierdie lewe vernietig my liewe broer en suster veral nie as jy op hierdie dieper vlakke in die gees wil beweeg. Ek sien sommer reg dat jy oppervlakkig Kersfees op Sondag kerk toe gaan, 'n koeksuster eet en koffie drink en Hyel toe gaan as dit jou manier van kristendom is dan dan gaan jy hierdie dieper vlakke nie verstaan nie. Nou ek kan vandag vir jou sê as jy hierdie dieper vlakke wil inbeweeg, jy wil nie stagnere in jou geloof, jy wil meer en meer leer, jy wil nader aan Jesus Christus kom, jy wil meer leer van die dieper geestelike aspek van ons geloof, nou wil ek vandag vir jou sê dis nie 'n speelplek nie. Vertraag my direk te My my direkte vyand is Satan, my liewe broer en suster. My direkte aanslag kom van Satan af. Ek weet hoe hy aanval, geestelik en vleeslik. Ek weet hoe hy mense mislei. Ek weet hoe hy huwelike gesinne, families en kinders se lewens verwoes. Ek sien dit, ek werk daarmee daagliks in my lewe. Ek weet wat sy doel op aarde is. Ons praat hier van Satan, nie, my liewe broer en suster. Ons ken hom. Ons werk daaglik met sy tipe hier buite. Ons Christene is so onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom. Dere gebrek aan kennis kom duisende Christene daagliks tot 'n val omdat hulle nog melk drink in hulle geloof en nie vleis eet soos God van ons almal verwag nie. <coughs> die Satan hou partytjie binne Suid-Afrika en ook in die res van die wêreld hier buite baie baie, baie belangrik. Ek wil vir jou sê Drink hy koppie koffie, luister lekker wat ek nou die tafel toe bring vandag. Voordat ek vir julle vertel wat Saterdag met my gebeur het, want hierdie is alles, dit bou alles op om vir julle te vir, vir julle te laat wys en te laat verstaan hoe belangrik bekering is en jou keuse en besluite in die lewe en hoe kan Satan jou aanval? Dit is baie baie belangrik. Nou kom ons gaan verder aan drink hy koppie koffie, luister lekker. Daar is 'n paar baie belangrike eienskappe wat jy moet weet of wat jy moet verstaan. As jy op my vlakke in die gees as hy aan wil beweeg, baie baie belangrik. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, my liewe broer en suster, hoe meer sal Satan jou aanval. Onthou dit altyd. Jy is vir hom en vir sy hele koninkryk 'n bedreiging. Jy moet 100% weet wat dit beteken om tot volle inkeer te kom. Jy moet weet wat God van jou verwag. Jy moet ook weet hoe Satan jou kan aanval. Jy moet weet wat jou geestelike gawes en roeping is, die gawes van die Gees 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Jy moet Word of God jou oproep vir 'n spesifieke diens of gaan die Here laat jy nog steeds werf as enige persoon die buitekant en deur jou inkomste kan jy tiendes kan jy die kerk kan jy die jou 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 geestelike leier in jou kerk ondersteun met tiendes wat jy na die na die kerk toe bring en ook daar waar die Here jou miskien gebruik as 'n intercessor om te bid gebed dra baie krag dit is een van die grootste roepings hier buitekant is gebed en ondersteuning en liefde vir mekaar jy moet weet wat is jou roeping verstaan jy Nou jy moet God se stem kan hoor. Dit is kritiek en baie baie belangrik in jou hart. Daai fynste en daai gedagtes wat in jou hart spreek, dis baie baie belangrik. Jy moet die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Vertou as jy nie die dieper vlakke wil inbeweeg as dit belangrik dat jy dat jy dit aftik. Jy moet seker maak jy maak notas vandag wat ek vir jou kan sê of wat ek vir jou sê. Jy kan nie compromise aan die woord van God nie. Jy kan nie swai en draai aan die woord van God nie. Jy kan nie net praat en doen en maak wat jy wil nie, my liewe broer en suster, want dan sal Satan jou tot te val bring. As jy nie luister na die stem van die Heilige Gees nie, is jy gedoem om tot te val te kom. Hoor wat ek vandag vir julle sê, ek weet waarvan ek praat. Ek het die T-shirt in die kas, ek het die ondervinding en ek sien en ek weet wat God my kom leer. En dis hoekom ek praat vandag of mense luister of nie. Dit is my werk. Dit is dik en baie baie belangrik. In die laaste 4 jaar het die Here my so baie kom leer. Ek het so naby aan hom begin lewe. Dit is absoluut waarheid, maar vir maar vir dit het ek 'n ongelooflike groot prys betaal. Dit is so hoe, hoe dieper jy nader kom aan die Here, hoe groter is die prys wat jy betaal as as offer vir die Here wat jy jouself vir God gee. En ek Wou vir jou vandag raai ek betaal nog steeds. Verstaan jy, ek het 'n ongelooflike groot prys betaal tot waar ek vandag is en nou nog hier waar ek met jou praat, betaal ek nog steeds 'n baie baie groot prys. Daagliks gaan dit gaan ek deur ewige beproewings en verdrykkings. Uh, op elke vlak van my lewe gaan ek deur erge aanvalle en geestelike uitdagings. Vandag wil ek vir jou kom leer Hoe God my kom leer het, of hoe God my geleer het. Ek wil jou vandag wys, ek wil jou wys hoe die Here my kom leer. Het. Vandag sal jy besef dat my bediening werk vir die Here nie speletjies of grappies is nie, my liewe broer, suster. Ons speel lankal nie meer kerkie buite nie. Ons ken nie vyand vir wie hy werklik is. Die Woord sê vriend van die wêreld is vyandskap teenoor God. Jakobus 4:4. Die dag as jy klaar kerk gespeel het, En jy jou kruis wil optel vir die Here, moet jy die volgende baie baie belangrike elemente in gedagte kan hou. Dit is wanneer jy besluit jy wil dieper jy wil nader aan die Here kom, jy wil jy wil 'n verskil maak, jy wil dieper beweeg. Jy wil nader aan Jesus Christus kom en jy wil 'n verskil maak, nie net in jou eie lewe of in jou gesinslewe, in jou familie nie, maar tussen volke, van nasies wil jy 'n verskil gemaak. Nou baie baie belangrik. En jy kan hierdie punte neerskryf. <coughs> Jy moet bereid wees nommer 1 om jou om om jou lewe net soos Jesus en Petrus en Paulus en Stefanus, Jakobus, Filippus en Johannes vir die Here af te lê. Jy moet bereid wees om te sterf. Dis eintlik wat ek vandag vir jou sê. Dis hoe so naby en opregtjie van die naby die Here moet lewe. Jy, so jy, jy kan nie soos Saterdag mesag Abednego as jy op pad is oontoe en die plaat word warm weghardloop nie. Versta jy? Jy kan nie soos Daniël na die leeuhol toe gevat word en as die plaat vir jou te warm word weghardloop nie. Jy moet kan staan op jou geloof en met die passie en op regte hart wat jy die God dien. So jy moet bereid wees om te sterf vir die koninkryk van God. So seker en sterk moet jy in jou geloof staan, baie baie belangrik. Punt nommer 2. Dit gaan nou seker vir baie mense snaaks klink. Maar jy moet onthou dat Satan <coughs> weet wat vir die mens belangrik is. Jy moet onthou, Satan weet geld is vir jou belangrik. Hy weet seks is vir jou belangrik. Hy weet jou gesondheid is vir jou belangrik. Uh, jou werk is belangrik, jou kinders is belangrik, jou vrou, jou man is vir jou belangrik. Satan weet wat vir jou belangrik. Jou huis, jou kar, jou strandhuisie, jou bosplaas, hy weet wat wat wat, wat trek 'n mens. Wat is vir 'n mens belangrik in die lewe? Gesondheid, finansies. Nou baie baie belangrik, punt nommer 2. Seks moet absoluut geen rol in jou lewe speel nie. My lieve broer en suster, as jy dit kry, moet jy dankbaar wees. As jy deur Satan beproef word op daardie gebied, moet jy en alles kan sterk staan. Nou liewe my lieve broer en suster, ek is 43 jaar oud en enige persoon wat 43 jaar of jonger is of ouer is, sal vele sê dat dit is op die op die vleur van jou lewe. Vertel hom ons is nie oud nie, ons maak keer niks nie. Ons is nou eintlik in die in die room van ons lewens. En ek kan van daar vir jou sê Sex het een, het 'n baie belangrike aspek van enige mens se lewe geword in deel van 'n mens se lewe, maar ek kan vandag vir jou sê dat as jy in hierdie dieper vlakke inbeweeg, kan jy ongelooflik baie aangeval word in daai gebied. En dit sluit nou jou vrou of jou man in. Vertel jy dat ek vir jou een ding sê, jy kan op die mees snaagste maniere aangeval word. Want wat wil Satan daardeur bereik? Vertel jy as hy jou vrou by byvoorbeeld by, by yskoud vra, hy hy vra regte om aan te val, my vra vir die Here om die vrou byvoorbeeld yskoud te maak of die man impotent te maak of ander aanslagte wat die Here op jou gesondheid toelaat. Wat is Satan se doel daarmee my liewe broers en susters? Wat dink jy wat vandag na my lyfte? Wat? Hoekom wil Satan jou juist op die seksuele gebied in jou lewe aanval? Hoekom? Want weet jy wat wil hy daarmee? Wat wil hy bereik daarmee? Hy wil hê dat jy terugval in pornografie Hy wil hê dat jy moet aan 'n vrouens begeer en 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 begin uh uh, uh hoe kan ek sê met aan 'n vrouens uh, flirt as ek dit so kan sê hy wil hê daar moet verdeeltyd en en, en kwaties aan jou en jou vrou, jou eggenoot of jou man, verstaan jy, dit wat hy wil ster, want hy wil lê, want weet jy wat, as baie mans nie kry wat hulle baie vroue sien kry, gaan soek hulle, hulle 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 wil hulle behoeftes bevredig op ander plekke. En dis presies wat Satan wil hê. En hy kry dit in baie gevalle, kry dit in die huwelik, uh, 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 kry dit reg. En dit is ook vandag vir jou sê, jou belofte teenoor jouself en teenoor jou eggenoot en teenoor God in die kerk, in die gemeente is kritiek en baie belangrik. En jy moet kan deur modder en bloed Deur dood moet jy kan vas staan op baie beloftes en jy moet God kan vertrou. En ek wil vandag vir julle sê, hier praat ek vandag met julle dat ek in my vrou word, veral op die seksuele gebied van ons huwelik vir die laaste 2 2,5 jaar verskriklik aangeval. En ek wil vandag vir sê jy moet dit weet. As jy nie die dieper vlakke inbeweeg, help jy, ek steek dit weg nie. Ek wil hê jy, jy moet dit vandag weet dat as seks vir jou belangriker as Jesus Christus is, gaan jy sukkel. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy vanmoed in jouself sterf God in God aan alles vertrou en jy moet die Here vertel dat die Here jou die krag sal gee om deur hierdie dinge te werk en laat jy en jou vrou of jy en jou man nader aan mekaar sal kom in liefde verstaan jy en dis wat baie baie belangrik is dat jy hulle die vyand sal sien vir wat hy is want weet jy wat Satan kan jy net aanval tot daar waar God die lyn trek tot daar waar God sê dit is nou genoeg want die woord sê in 1 Korintiërs 10:13 God sal nie toelaat jy buite jou vermoë jou kragte beproef word hy gee vir jou uitkomste en daai uitkomste is Jesus Christus die bloed die kruis die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk en Hebreërs 12:4 sê die Here ook dat jy nog nie so teen die sonde weerstand gebied dat dit te saak van lewe en dood geword het en dis hoekom ek vandag vir jou sê hierdie is nie grapie dis nie spilletjies nie en jy moet opreg van hart wees dit is dit is wat die dieper vlakke van ons geloof as jy dieper in gees dit is wat die lewe van jou vereis vir alles jy in hierdie in hierdie diepte in gees beweeg wat ons saam met die Here pad stap so ja satan kan jou aanval daaroor hy vra natuurlik regte ook in die troonkamer aan om jou aan te val definitief maar ons kom nou nou daar dan punt nommer 3 geld moet geen rol in jou lewe speel nie. Luister baie mooi, gaan ek weer sê. Geld moet geen rol in jou lewe speel nie, my liewe broer en suster. Jy moet finansiëel onafhanklik wees van enige kerk en stansie. Jy moet onder geen persoon se skaduwee beweeg nie. Daar's net een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus, en jy luister net na hom. Hy sorg vir jou. Maar ek wil vir julle sê vir oor die 6 jaar werk ek verniet vir die Here. Dit klink snaaks. Maar ek is 6 jaar wat ek in die bediening werk van die Here en ek werk verniet. Ek werk nie soos enige persoon hier buite kan vir salarisse en kry salarisse en gaan eet uit en koop meubels en koop karre en gaan hou daagliks vakansies. Jy neem my liewe broer, suster, dis hoekom baie mense nie my werk wil hê nie, want die werk wat ek doen, doen ek verniet vir die Here. Ja, enige bydrae wat ek van mense af ontvang in die bediening, dit is die Here se geld. Dis nie oorsig geld nie dit kom in die bediening in dis die Here se geld en soos die Here se oë daarop is soos Satan se oë ook daarop en as jy van daai geld vat of dit verkeerd aanwend glas satan jou aan vir ongehoorsaamheid. Dit is 'n virkriklike groot verantwoordelikheid om met die geld, die finansies van God te werk, om daai beursie in die hand te hê. Jy sal ook lees hoe Judas die beursie van Jesus Christus in die hand gehard het en hoe sy vingers lank is, hoe hy van daai bydraes gevat. Die Bybel praat hard en duidelik en dis hoekom ek vandag vir se jy daai geld is nie my geld nie. Dit is die Here se geld. En ek vir jou sê, die Heilige Gees lei my wat met wat wat met daai geld gedoen moet word vir elke sent is daar 'n doel en 'n rede my liewe broers en susters dis die ondervinding wat ek het ja die Here voorsien hy kyk na my as ek moet eet op die pad of petrol gooi as ek regtig vasdraai my huis en, en vasdraai wat ek regtig tekort is wat daar nie kos in my huis is nie of ek kan nie my krag betaal nie of vertoen jy of ek ek moet die kind ek, ek kort geld om om vir die hond kos te koop of so iets weet jy wat die Here was nog altyd goed verwy wat hy my voorsien moontlik voorsien wanneer hy deur mense werk of wanneer die Here vir my sê ek mag van die Here gee daai toestemming en dis ook vir julle sê weet jy wat ek is so geseend om vandag vir julle te kan sê weet jy wat vir oor die 6 jaar ek werk nie vir salarisse nie my liewe broers susters waar die Here my uitstuur as ek 'n opdrag ontvang dan is die geld klaar in die rekeninge waar God my stuur Daar is gewoonlik slaapplek, daar is kos, die mense wat my ontvang is so goed vir my en die Here se seën en vrug is daaroor. En dit vir my 'n absolute eer en voorreg om te sien hoe die Here altyd voorsien vir sy kinders, hoe hy sorg vir sy kinders. En dit wat vir baie belangrik is dat jy altyd in jou hart dit sal saam met jou dra. Nou aan die vierde punt, luister mooi. Jy moet vir die wêreld dood wees en die wêreld vir jou. Jy moet vir hierdie wêreld dood wees my liewe broer en suster. Jy kan absoluut niks en hierdie wêreld ver af God of by mekaar maak nie glad nie niks geniet jou huwelik geniet jou kinders geniet alles wat God jou mee geseën het maar Jesus moet ten alle tye op die troonstoel van jou hart sit hy moet altyd eerste wees hy moet altyd aan alles eerste geplaas word as ons kyk na by voorbeeld Job my liewe broers en susters in die Bybel hoe hy beproef is Verdal hy het ook nie beproewinge verduik gaan. Al tien sy kinders het hy op een slag verloor. Hy het al sy besittings, al sy rykdom verloor. Hy het met swere op die asoop opgeëindig. Nou sit jy self aan daai man se skoene en vertel jy vir my, hoe sou jy opgetree het as sulke goed oor jou lewe kom? Maak nie saak. Wat 'n beproewings op jou pad kom, jy, my liewe broer en suster, jy moet die Here kan loof en prys. Ekskuus tog, in goeie in 'n slegte tyd in jou lewe. Jesus, luister mooi, luister mooi, drink hy koppie koffie, luister mooi wat ek nou gaan sê. Jy moet die Here kan loof en prys in goeie en slegte tyd in jou lewe. As ons kyk na Jesus Christus, ons rolmodel, ons verlosser en saligmaker. Jesus, luister baie mooi. Hy was een van die armste mense op aarde gewees. Ek gaan dit weer sê. Jesus was een van die armste mense op aarde gewees. Jesus het geld nie geld gehad nie. Jesus het nie 'n man of 'n vrou of kinders gehad nie. Jesus het nie huise gehad my liewe broer, suster. Hy het ook nie perde en donkies in en karre gehad nie. Jesus het nie kastele gehad nie. Hy het ook nie plase of strandhuise gehad nie, grond gehad nie. Nee my liewe broer en suster, Jesus het vir ons katkus in die hemel bymekaar gemaak. Ek sê dit weer. Jesus het vol moskatkus in in die hemel bymekaar gemaak en Jesus is my en jou rolmodel. Jesus is ons rolmodel my liewe broer en suster. Ons moet dieselfde doen. Ons moet in Jesus se voetspore volg. My liewe broer en suster, daar's absoluut niks verkeerd om geld te hê nie. Glad nie. Daar's daar's da absoluut, maar dit is ook wat jy verander doen en wat jy vir jou kerk doen bring jy jou tiendes na die na die na die huis van die Here toe. Verdae ondersteun jy die kerk, ondersteun jy die werk van die Here. Is jy goed vir die weduwees en die weeskinders en die en in die in die in die, die, die arme mense en ou mense. Verdae watter tipe hart het jy? Verdae baie keer sien die Here jou met baie geld. Jy's om daai geld te gebruik om terug te ploeg in God se kinders in en God se werk in. En dis wat baie baie, baie belangrik is. Jy weet die Here toe hy my opgeroep het het daagtes se bediening ontvang. En weet jy wat die Here vertel as jy kyk na hierdie vier punte wat ek nou vir julle gewys het dat jy moet regtig vir die wêreld dood wees in die wêreld vir jou, het die Here vir my gewys en ek staaf bevestig dat Jesus was een van die armste mense op aarde geweest. Maar hy sê Matteus 8 vers 20 het hy vir my gewys dat jakkels het gate en voels dit neste. Maar die seun van die mens het nie eers 'n rusplek vir sy kop gehard nie. Jy sien Jesus was onafhanklik van die wêreld. Hy het nie eers 'n plek gehard om sy kop neer te lê. En daardie Here vir my kom leer. Die Here het my onafhanklik van hierdie wêreld kom maak. Die Here het my kom leer om glad nie onder geen persoon se skade te, te beweeg of onder enige Christelike kerkinstelling, enige kerkinstansie afhanklik te wees van finansies en salarisse nie. Wat weet jy wat? Baie mense as hulle jou vashou met salarisse, hulle moet jy praat dan wil jy moet praat, jy moet optree. Jy word later soos 'n bende, soos 'n gang en hulle vertel vir jou wat is reg en verkeerd. En weet jy wat, ons kan dit ongelukkig kan ons dit sien in baie besluite in die sinode as ons kan sien as ons kyk na die NG Kerk, hoe die kerk uitmekaar uitgeruk word, die sinode is uitmekaar uitgeruk. Hoeveel daar hoeveel verwarring en dwaling daar is en dit is wat outomaties gebeur. En, weet jy wat, ek dank die Here vandag Daar tog nooit dat ek vir iemand sê, weet jy wat, jy bly in die Kaap, sit vir my R5000 en dan vlieg ek na jou toe en ek kom help jou nie. Nee my liewe broer en suster, ek word altyd geëer en bevoordeel as ek die opdrag van die Here afkry. Dan gaan ek uit en as die Here my sê gaan, is die fondse klaar daar en die Here stuur my na vrug en seën en hy bewaar en beskerm my. En dit is die absolute eer en voordeel om hier werk so vir die Here te doen. Ek sê nie dis verkeerd om 'n salaris te kry, verstaan my baie, baie baie mooi. Vir my is dit nie 'n kuns om te maak wat jy wil en te doen wat jy wil. Nie. Dit is 'n kuns om te luister na die stem van die Here. Soolang jy vandag jou hand kan opsteek en sê, "My Here, my God, die stem van die Heilige Gees het vir my gesê, dit is die salarisse wat ek elke maand vir myself kan vat. Ek en my gesin en familie sal daaruit lewe." Dit wat die Bybel ook sê. Maar baie baie belang, ek is geseën in my lewe om nooit afhanklik te wees van enige kerkinstansie en dit maak my absoluut onafhanklik van die wêreld en van enige instansie. En ehm um, en enige persoon en ek prys die Here daarvoor nog altyd as die Here my uitgestuur het, hy boonatuurlik voorsien deur iets en deur iemand en uh, as jy na die gees luister, as al die Here ook vir my sê, koord hou daai gelde wat ingekom het, daar's 'n doel en 'n rede hoekom daar is en dan gaan ons maar net aan. Vertel daai baie belang. So jakkels het gaarte voors in nesse. Maar die seun van die mens het nie eers 'n een rusplek vir sy kop gehad. So hier sit dit niks gehad nie. Hy het nie salarisse gehad nie, maar mense het hom voorsien. Hulle het gekyk na hom en daar was bydraes. En wie het gewerk daarmee? Judas Iskariot. Ons hoor ook ons weet ook in Johannes praat die boek ook dat hy lang vingers gehad het. Hy was oneerlik met God se geld. Nou baie baie belangrik Jesus kom leer ons 'n baie waardevolle les in Matteus 6 vers 19 tot 21. Matteus 6:19 tot 21. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak. Luister mooi. Dis die Heer van God, die Christus wat hier praat. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe, ons sien baie van hulle hier binne in Suid-Afrika en in die wêreld waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar motten roes dit nie van nil nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, my liewe broer en suster, daar sal jou hart ook wees. Is dit nie 'n fantastiese woorde dit die, die Seun van God, die Christus wat hier praat nie? So Kyk waar jy jouself op die oomblik bevind. Vertel hom wie sit op die troon toe van jou hart? Geld of besittings of wie is daar op jou hart? Vertel hom, wat doen jy vir ander? Dis nie verkeerd om iets te doen nie. Dit is verkeerd om alles vir jouself te behou en nie 'n saak te hê met jou medebroers en susters in die een liggaam, veral in God se werk. Vertel hom jy Hoe meer Christelike kerke tot 'n val kom wat hulle toemaak wat hulle nie ondersteuning kry nie, hoe meer gaan ek en jy as Christenkinders voor die Here moet rekenskap gee. Want daai daai kerk is belangrik vir die Here want dit is waar die samekoms van die Christene bymekaar kom. Daai kerk is belangrik as Satan dis vandag sy hart vir die Here wil gee, waar gaan hy heen gaan? Hy gaan nie na jou huis toe kom om te weet of jy 'n Christen is nie. Wie weet waar gaan daai Satanis heen gaan? Hy gaan na die kerk toe gaan. En dis hoekom dit so belangrik is dat die Here elkeen van ons op 'n spesifieke bediening ding werk en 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 roeping laat die Here ons seën met 'n spesifieke werk of talent. Vertoon jy kan miskien uh uh Die Here sien jou met 'n besigheid. In uit jou besigheidheid kan jy die kerk voorsien met tiendes. Jy's miskien 'n ander persoon wat jy 'n goeie sanger en uit sy sang uit eer hy die Here in die kerk met sang, maar ook as hy buitekant bedien en hy kry fondse in, kan hy ook die kerk, kan hy die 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 kerk ondersteun. Dit is belangrik. Die Here se tiendes is verskriklik belangrik, my liefe broer en suster. Ek sê altyd as jy God eers kan vertrou met jou tiendes, hoe wil jy hom met jou lewe vertrou? Baie belangrik en nie. dit is in elk geval jou tiendes is die enigste plek in die Bybel wat jy God kan toets of hy die venster van die hemel oor jou lewe sal oopmaak. Maak nie saak of jy 'n boer is nie, maak nie saak of jy 'n besigheid is nie. Maak nie saak of jy 'n sanger is nie, of jy 'n akteur is of a, of 'n of 'n sportster nie. Weet jy wat nie, wil jy vrug en seën oor jou lewe hê, dan moet jy sorg dat jy jou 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 jou, jou sake met die Here Jesus Christus regop baie baie belangrik. So kom ons gaan verder aan. As jou geloof jou niks kos nie, Dan beteken dit ook niks nie. Ek sê jou vandag reguit. As jy gloof jy niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Here sien wat offer ek op vir die werk wat ek vir die Here doen. Geen geld, my liewe broer, suster mag of wêreldse besittings kan ooit koop wat ek deur my oë sien en deur my ore hoor en wat ek hier buite ervaar en beleef. Ek sien wonderwerke wat God hier buite doen en ek prys die Here vir die absolute voorreg om Hierdie werk vir die Here te doen. Ek ken die krag van God. Ja, ek ken die Here. Ek ken sy wonderwerke. Ek sien wat hy doen. Die naam van Jesus, my liewe broers en susters, Dit is een groot toename, geen bose mag kan daar teen staan nie. So die rede hoekom ek tot hier gekom het, dat ek vir julle dit wil verduidelik. Is dit is net vir julle te wys in julle harte hoe opreg moet julle in julle harte wees wat God van julle verwag en jy kom ook agter dat hoe dieper jy beweeg na Jesus Christus, toe, hoe meer kan jy aangeval deur beproeise en verdrukking gaan en ehm um, soms is dit onmenslike beproewings en aanvalle wat jy ervaar en beleef, maar God het tog steeds beheer daaroor en hy fot hom en maak jou sê hy wil jy alles tot lof en eer van sy koninkryk. Nou wat het Saterdag gebeur? Nou ek wil vandag vir julle sê voor ek begin, wil ek julle net die volgende sê, jy weet ek in my huis, ek wil hê jy moet dit in jou hart, jy moet dit hoor want God is die getuie wat ek sê. Ek in my huis lewe baie baie naby aan die Here, ek in my huis gesin. Elke maand word my huis gesout en gesalf soos die Here my kom leer het. My gebied is aan God afgesonder en opgeoffer. My perseel, my huis, my plaas, my plot, my huis, my townhalls is aan die Here opgeoffer. Hy is God. Hy is Baas en hy is in beheer van my huis. Nou baie baie belangrik, 2 dae, 2 keer per week doen ek my sondebelynes en ek doen ook bevryding en elke dag word Bybelstudie afsonderlik gedoen. So my vrou doen 'n besondere by, Bybelstudie, ek doen by, Bybelstudie, my kind doen 'n Bybelstudie. En um, en ons doen ook saam Bybelstudie in die aande. Verstaan jy? So ek wil net vandag vir julle verduidelik, God is die getuie van wat ek sê dat hy die senterpunt van my hart is, hy van my huis is, hy is die fondament, riglyn en kompas van hierdie perseel, hierdie huis van my lewe. Ek respekteer Verdag ons ons respekteer mekaar se privaatheid ook in hierdie perseel en in hierdie huis, maar ons is 'n baie lieftevolle huisgesin. Ehm um, ons huis is warm en God se vrede is oral voelbaar en sigbaar in my perseel. My dit is belangrik dat jy dit op jou hart sal dra en verstaan die pad, die nabye pad wat ons saam met die Here stap en ons laat ons lei deur die stem van die Heilige Gees op elke gebied van ons lewens, ons gesondheid, ons finansies, ons huwelik, ons kinders, ons werk, ons besigheid, wat ons ook al doen, my bedieningswerk. Die Here is die interpunt van ons. Dit is belangrik dat jy die kern sal besef en verstaan voor ek nou na die dieper vlak toe inbeweeg. Nou wat het Saterdag gebeur? My liewe broer en suster, hoe het alles begin? Ek het Saterdagoggend opgestaan en ek het geestelik baie baie moeg gevoel en ehm en, en ek sal nie sê geïriteerd die maar ek was nie op 'n lekker plek gewees nie. En weet julle wat? eh uh, deur die dag dan kom die honde byvoorbeeld in en hulle kom piepie teen uh, in die huis kom piepiele teen banke of teen mure. En dis alles irritasies. Dis nou sekerre goed wat ek natuurlik nie van hou nie. En ehm um, ja, my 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 weet dit was reënereg, dit was koud en eh uh, op staan met my seun bietjie buite gaan krieket speel en hy het die bal verkeerd geslaan en hy die drade heeltemal uit mekaar uit geruk van die garagedeure en die in die ons motorhek wat die hek voor oop maak op op die op die, die uh, driveways ek dit so kan sê. En dit kon ek nog vertaal ek uitgegaan dat dit 'n ongeluk. Ek, ons almal weet 'n kind kan ook maar 'n fout maak, maar dit het nou alles gelei na daai irritasie en frustrasie toe, toe ek nog uitstap ook nou reën dit hard en goeiers want hy het onder 'n aftaks gespeel en toe ek by hom kom te staan en met modder moddervoete Boop my vrou se eetkamer, een bank wat wit is en alles is 'n gemors in betrap in vieslikheid. Toe ontplof ek nou half met die kind en ek is geediteerd en ek, ek sny om 'n paar woorde toe en hier en daar weet irritasie en opstandigheid en kwaadwoorde vir mekaar, maar ek sorteer op die einde van die dag dit uit. Raak weer half kalm en rustig en ek los dit en ek bedaar, ek braai 'n stukkie vleis. Weet julle wat my vrou in haar onkunde vat sy daai kussing wat die kind nou flenters gaan trap het met modder en vuil goed regtig. Hy dit baie sleg as 'n wit bytj kussing. En sy gaan vat daai ding en sy gaan sit hom in die wasmasjien. En sy sit die wasmasjien aan en die wasmasjien was die dikker dan 'n opperstadium. Stop die masjien. En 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 sy kom na my toe sê vir my hierdie liggie flikker van hierdie wasmasjien. Daar daar's fout met die wasmasjien. Nou weet jy wat Dis as die masjiene wens jy oop kry na baie groot gesukkel en irritasie en kwaad en woede kry ons die masjien hoekom want hy maak nie net van self oop nie jy moet wag tot hy elektronies oopmaak en toe hy oopmaak dis die hele masjien vol sulke stukkie wol gemors ek weet nie wat daar uitgekom maar die hele masjien is totaal en al ek wou amper sê verwoes dit is dit is totaal en al hy kan water nie water uitsuig nie dis 'n helse gemors en sy maak skoon so ver as wat sy kan En tussenal alles mooi skoon het, maak ek die wasmasjien probeer bo, ek ook reg, maar reg, maar weet ons het die kundigheid. Dis dieselfde as die jy sê van daai van my ek moet 'n dokter gaan word of ek moet iemand opereer. Ek gaan 'n gemors daarvan maak, maar tog probeer ek ou partykeer om bietjie te help. Vertaai in die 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 gereedskap wat ek nie het om daai wasmasjien te probeer regmaak. Ek sukkel want ek het nie die regte gereedskap nie en alles is net 'n gemors en ons almal weet dit kos ook geld om mense uit te kry om my goed reg te maak. En weet jy wat, ek wil net sê ons lewe van die aand van die want dit maar ons moet kyk na ons sente ook omdat ons ons seun is, is in 'n college wat hy gaan studeer na na matriek het hy toe in 'n in college ingekom wat hy leer en swat en die ander een is ook maar op skool en my vrou is die enigste broodwinner en sy hou die pot aan die kook by die huis. So ons het nie geld om rond te gooi nie. Ek ek voel hierdie was totaal en al onnodig geweest, maar dit is nou, ek sien ek wil ek ek, ek sien dit vir julle dat julle jy die hele omstandighede kan ervaar en beleef en soos dit jy op my jou kop stamp en jou eie perseel en jou eie huis op jou tye. Maar na baie baie frustrasie en gesukkel kom ek nie reg nie en weet jy wat, dit is asof op 'n stadium of die duiwel in my inkom. Ek sê vir julle en weet jy wat, ek begin vloek en skree, ek begin my vrou afbreek met woorde, ek begin my kind vir vloek en sleg sê met woorde, daar kom goed in my mond uit wat ek in my lewe amper nieers wil vir jou sê dit bestaan, en miskien het dit bestaan 12 jaar terug in my lewe, maar nie maar nie nou nie, nie hier nie, en ek het totaal en al ontplof, want dit is soos 'n pot wat ontplof het uit my uit, en ek het dinge gesê en gedoen wat reg so teleurstellend is, maar dit is vir, ek kan vir julle sê dis asof ek geen beheer gehad het daaroor nie. Ek was so weerloos en vertaai dit dit ek ek kan dit nie vir mense verduidelik nie maar weet julle wat en ek is opstandig ek is kwaad vir my vrou en ek is kwaad vir my kind en ek is sommer opstandig teenoor God ook en frustreerd en moeleloos en moeg gesukkel en weet jy wat nee ou raak net frustreerd in jou lewe weet jy Na 'n halfuur van baie gevloekery en geskreiery en mismoedigheid en ja, vloekskreeën, die ongeduld en die irritasie en frustrasie en woede en kwaad en haat en liefteloosheid en weerloosheid en opstandigheid en rebellie en moedeloosheid en skaam, die vernedering en dat ek net moeg is vir alles en geestelik uitgeput is, na 'n halfuur dat ek net rustig in my bed gaan klim Ek was so skaam vir myself, skaam vir my vrou en my kinders, ook kwaad vir hulle nog, maar ook opstandig teenoor God. Want jy weet, jy weet wat? Hier is nie 'n maklike pad om te stap nie, regtig. En op daai staan 'n verstaan ek nie alles nie, maar klim in my bed en ek is geestelik so moeg en ek gaan slaap net. En weet julle wat? As jy vandag vir my vra, hoe het jou kind, hoe het jou vrou opgetree? Weet jy wat het hulle gedoen? My kind het kamer toe gegaan en my vrou het net stil gebly. Sy't absoluut Niks spesifieke, maar weet jy wat? Ja, nie daai spesifieke Saterdag aan nie, maar die Sondag het sy vir my sê sy het stil gebly want sy het klaar sy, sy het sommer klaar geweet, dit is nie koerd wat daar praat nie, dit is nie die Heilige Gees wat daar praat nie, dit is Satan wat nou daar praat. Verstaan jy? Maar dit het sy nou eers Sondag vir my gesê. So ek wil jou nou maar net vat waar ek is en wat die omstandighede by my is. Nou My liewe broer en suster, as jy nou totaal en al daar sit en jy's nou geskok vandag en my wil ek vandag vir jou sê, ek wil vir jou twee voorbeelde gee waar Satan deur mense gemanifesteer het en in mense ingevaar het in die Bybel waar die Here ook wil hê ek moet dit staaf en bevestig. Dis hoekom ek dit maak. Want op 'n ander feesdag, dit gaan nie net om myself te verneder nie. Dit ek wil vir julle wys wat die Here my kom leer het, en hoe die Here Uh, van ons almal kon wys dat ook daai ingewing van die oomblik kan jy ook foute maak en ja, jy sal ook verstaan dat ons eers kom by die punt wat ek vir julle wys hoe die hoe Satan in mense in ingevaar uh, in het en deur mense gemanifesteer het in die eerste skrif wat die Here vir my gee om dit net aan julle te stafer te bevestig is Die Satan het deur Simon Petrus ook gemanifesteer. In die skrif wat die Here daarvoor my gee, is Matteus 16 vers 22 en 23. Ek lees dit vir julle. Petrus het hom toe op sy geneem en vir hom, dit is Jesus begin berisp. Mag God dit verhoet, Here. Dit sou beslis nie met u gebeur nie maar Jesus het na Petrus toe gedraai en hom gesê moenie in my pad staan nie Satan jy is vir my 'n struikelblok want jy dink nie aan wat God wil hê nie maar aan wat die mense wil hê so daar het Satan deur Simon Petrus gemanifesteer en hy was een van Jesus se 12 disippels gewees, baie baie belangrik en dan ook Lukas 22 vers 3. Dit is waar Satan in Judas wat Iscariot genoem is, een van die 12 ingevaar het. Verstaan jy dis baie belangrik dat die Here vir ons wys dit kan gebeur wat Satan in mense invaar. Verstaan jy baie belang nou wat het ek ervaar die Sondagoggend? Dit is wat almal seker nou natuurlik wil weet. My liewe broer en suster Ek het opgestaan Sondagoggend en ek was baie baie moedeloos. Ek was baie opstandig teenoor God. Ek is moeg gesukkel met die wêreld en dit mense, hulle wil in elk geval nie luister nie. En ek wil net opgee. En en ek dink vir myself, hoe kan ek ander mense help as ek nie eers myself kan help nie? En hoe kan ek ander mense help en hulle na die Here toelaai as ek self nog so vloek en so's so 'n dwaas aangaan? Ek bedoel Dan gaan ou vir jou saak toe, maar ek het myself gevra, nou sit ek op die stoep want ek het kerk geluister en toe gaan sit ek op die stoep. My vrou en my kind slaap nog en ek drink 'n koppie koffie en ek dink vir myself sal oom Angus begin, sal hy byvoorbeeld sy kinders en sy vrou, sal hy so met hulle praat, sal hy hulle so vervloek en sleg gesê het? Nee, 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 dit is ek regtig, ek sit op my stoep, ek sê nee man, daar is groot groot fout, iets is nie reg nie. En weet jy wat? Ehm um, Daar waar ek sit, wat ek wat 'n koffie drink en ehm uh, net met myself in wortel is, kom hierdie twee skrifte op in my hart. En dit is Johannes 3:27. Uh, daar staan geskrywe Jesus het geantwoord Johannes het geantwoord: "Niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie." Okay, so maakie saak wat in hierdie wêreld in hierdie land gebeur of in my huis gebeur of in in hierdie wêreld of in hierdie land Niks sou gebeur as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Dit dit daai skrif kom op. En die ander eene Johannes 19:11 en Jesus antwoord hom: "U sou geen gesag oor my gehad het as dit nie van bo aan u gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u uitgelewer het, groter skuld." So eintlik deur die twee skrifte wat die Here vir my eintlik wil kom sê terwyl ek op my stoep sit dat alles gebeur met 'n doel en 'n rede. Verstaan jy? Dit is wat die Here eintlik sê niksal hier op aarde gebeur as die Here nie daarvoor toestemming gegee het nie. En dadelik vat ek dit en ek sê vir myself, oké. Okay, baie baie belangrik my liewe broers ter in baie gevalle en ander huise sal die vrou natuurlik terugbeklei het of die kinders en die ouers aan mekaar geslaan en gevloek en geskree het en uh, hulle sal geskei het of hulle sal uitmekaar beweet dit sal 'n groot gemors gewees het. Ek weet nie wat ek wil vandag vir jou sê dit is waar die stem van God 'n kritieke 'n kritieke rol in 'n mens se lewe speel want jy moet weet As jy kyk na wat in my lewe gebeur, daar sit ek hier Sondagoggend. Jy het nou gehoor wat alles gebeur het. Nou wil jy weet waar kom hierdie aanslag vandaan? Jy wil weet waar kom dit van vandaan? Is daar sielegees in my lewe fout? Is daar iets in my lewe fout in sielegees? Is daar 'n onderliggende probleem in my sielegees in my lewe? Of is dit 'n aanslag van Satan af? En weet julle wat? die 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 skrywe wat ek vandag vir julle sê as julle sien wat ook tussen my en my vrou en my en my kind gebeur het en hoe Satan jou kan editeer met diere en met honde en met jou vrou en jou man het die Here die Here nog geskryf wat die Here opgekom het was die woord sê Jesus het nie die, die vrede gebring nie maar die swaard um, en ek vra vir myself is ek nou die persoon wat Satan gebruik om aan te val is ek nou die persoon wat wat Die veil werd doen wat my kinders en my vrou tot 'n faal bring. Vertoi ek lees dit daai skrifte. Die Here wil hê ek moet vir julle lees. Twee skriffies, Matteus 10:34 tot 36. Moenie dink dat ek gekom het, dis Jesus wat hier praat om die vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring. Luister mooi. Tussen 'n man en sy vader, tussen 'n dogter en haar moeder, En dit is 'n skoendogter en skoonmoeder. Ja, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. Jo, daar sit ek op die stoep. Verstaan jy, in, in my hart. En uh, die ander skrifgie wat die Here vir my gee is Lukas 12 vers 51 tot 53. Hoor hierson. Dink julle dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring? Nee, sê ek vir julle. Eerder verdeeldheid, want want van nou af sal daar vyf mense in een huis gesin onderling verdeeld wees. 3 teen 2 en 2 teen 3. Hulle sal verdeeld wees vader teen seun en seun teen vader, moeder teen dogter en dogter teen moeder, skoonmoeder teen skoondogter en skoondogter teen skoonmoeder. En daar sit ek en ek kyk, weet jy wat, daar's aanslag dat daar kom irritasies, my seun wat alles tik en slaam met die drade en goed so daar vertooi, daar's irritasies daar, die diere wat wat teen alles kom piepie in die huis. Vertel maar ook wat wat ek ewes skielike aanslag op my vrou en op my kind het verstaan jy en hoe ek uitbult en hoe ek totaal en al ontplof het en lelik gepraat en sleg en weet jy wat ek sit daar op die stoep en ek weet vir 'n feit weet jy wat niemand sal hierdie klop aree kan hoor as dit uit die hemel uit aan hom gegees en ek vra myself waar kom hierdie dinge vandaan is daar iets fout met my 'n onderliggende probleem het ek geestelike deure in my siel en gees oopgemaak waarvan ek nie kennis neem of is dit satan wat my aanval en weet jy wat As jy vandag vir my vra koerse, wat het jy daaroor trend gaan doen? Nou wil ek vir jou sê ek het opgestap na my seun toe en na my vrou tot ek hulle vergeef. Ek het hulle om verskoning gevra en ek het hulle ook vrygespreek wat hulle aan my gedoen het en hulle het my vrygespreek wat ek aan hulle gedoen het. Ons het mekaar vrygespreek en <coughs> ek het aan my vrou en my seun verduidelik dat ek glad nie beheer, ek het glad nie beheer gehad oor myself nie. Dit is ek was heeltemal weerloos en ek is nog die Saterdagoggend wat ek so waar vra God in die hemel wat ek die Bybel vat wat ek my hand op die Bybel sit wat ek vir hulle sê weet jy wat Saterdagoggend het ek vir Here gevra om my wag vir my mond te plaas my tong te knoop dat ek net sou praat wat van hom afkom en ek weet sonder God se teenwoordigheid in my lewe is ek gedoem om tot 'n val te kom ek weet dit ek is so afhanklik van God en sonder hom is ek soos 'n vrou wat in kramme sonder krag so ek kan my hand opsteek en sê weet jy wat ek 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 vat daai verantwoordelik ek weet sonder die Here se ek niks nee en, en en weet jy wat maar Ek doen gewoonlik op 'n Sondagoggend my bevryding en wat ek met die Here gaan praat en ek weet ek kan nie in my kamer en my gebedskamer ingaan en my saak is nie reg met my vrou en my kinders en my seun nie en, en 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 ek gaan vra hom om verskoning want die woord sê ook vir jou die skrif wat die Here vir my daar gee wat ek moet vir julle gee is Matteus 5 vers 23 en 24 as jy weet dinge is nie reg nie as jy dis jou gawe na die altaar toe bring en dit jou daar byval dat jou broer iets teen jou het dan staan jou gawe daar by die altaar en gaan maak keer vrede met jou broer en kom dan en bring jou gawe. Verdaag ek het geweet ek kom ons nie halfhartig of so 'n hipokrit in daai gebedskamer ingaan en maak of niks verkeerd is nie. Daar's gevoel en daar's seer. Daar's baie dinge gesê en uitgespreek wat my vrou en my kind seer gemaak het en dit moet reggestel word. En weet jy in my huis leer ek my kinders wat liefde is. Ek leer hulle wat dissipline en orde is. Ek leer hulle van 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 van, van Vertaal jy moet hulle leer om georganiseerd te wees, naby aan die Here te kan lewe. Daar moet 'n balans in jou lewe wees tussen skoolwerk en sport en kollege en vriende en jol en kuier, maar ook 'n balans wat jy met die Here tyd spandeer en dan die vierde belangrikste ding van alles, dat as jy weet in jou hart jy het verkeerd opgetree, jy het nie reg, jy dinge gesê en gedoen, jy het fout gemaak, moet jy bereid wees om jou hand op te tel, jou kop te lig en te sê ek is jammer. Ek is jammer, dis belangrik dat jy self ondersoek doen teen tekenbord toe gaan en dis wat ek gaan doen het. Ek het vir hulle sê ek is verkeerd. Ek het opgetree maar dit is asof ek geen beheer gehad het nie. En weet julle wat? Weet julle wat was die rede hoekom dit gebeur het met my? Ehm um, ons het gebid daaroor waarnaak hulle almal om verskoning vra dat ek en my vrou in die gebedskamer ingegaan en ons het gebid daaroor. En weet jy, jy moet weet waarvan Dis belangrik jy moet weet waar waar van die aanslag vandaan kom en vertooi jy moet weet is daar fout met jou is dit 'n aanslag van Satan of is dit die Here wat optree in jou lewe jy wil dit weet en die Heilige Gees het die aanslag en die aanslag van Satan gestaaf en bevestig aan ons. Nou outomaties dit was aangevra in die hemel van die vyand af om my te beproef en tot te val te bring. All right, so Satan het in die troonkamer ingegaan. So sê maar in Job 1 en Job 2 ook regte verkryd van God af om vir Job te beproef, het die Here dit toegestaan en hy het ingekom in my my perseel en my huis en en het my hier kom onval totaal en al en weet julle wat weet julle wat was die doel hoekom Satan dit gedoen het in wat die, wat is sy doel wat wil hy daarmee bereik is die Satan wil my werk stop en die Satan wil my van God natuurlik afvallig maak hy wil my in opstand bring teenoor die Here en vertaal jy en ons moet besef en weet hy wil hy wil hy wil my gesin hy wil my kinders uitmekaar uitdruk en verwoes dit was sy doel en sy plan dit is wat hy daarmee bereik is en ja jy moet onthou die satan kan aanvra om jou te versoek net soos hy in Job 1 en Job 2 toestemming van God ontvang het om vir Job te versoek en dis hoekom dit baie belangrik is die Here leer ons in sy woord beproewing en se verdrukking is deel van jou geestelike groei En die Here Jesus Christus en die skryfwoord wat die Here daarvoor my gegee het om met julle te stafer te bevestig, is 1 Petrus 1:6 en 7. Daar sê die woord verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egteheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Self die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die eegheid van julle geloof moet ook getoets word sodat dit lof en heerlikheid en eerwaardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Is dit nie 'n fantastiese fantastiese skrif nie? En weet jy wat? Die Here staaf en bevestig dit wat hy vir ons sê dat dit wel toegestaan dat dit Satan is wat aangeval word en die Here gee vir my die bevestiging uit die Bybel uit Markus 1 daai oggend na ons gebed het Markus 1 Fees 23 tot 28 ek lees dit vir julle. Op daardie oomblik was daar in hulle sinagoge 'n man wat van 'n onrein gees besete was. Hy het uitgeskreeu: "Wat het ons met u te doen, Jesus van Nasaret? Het u gekom om ons te verdelg? Ek weet goed wie u is. U is die heilige van God." Maar Jesus het hom skerp aangespreek: "Bly stil en gaan uit hom uit." Die onrein gees het die man styf trekkings laat kry, hard geskree en toe uit hom uitgegaan. Almal was so verbaas dat hulle mekaar geredeneer en gesê het wat gaan hier aan dit is 'n nuwe leer en dit kom met gesag Hy gebied self die onreine geeste en hulle gehoorsaam hom en dit was nie lank nie of daar is in Galilea oral in die hele omgewing oor hom gepraat en weet jy wat ek het daai skrif gekry klaar gelees en die Here gee vir my die betekenis van daai skrif vir ons deur sy stem dat daar 'n te bose gees oor my gekom, God staf en bevestig het, die Here dit vir 'n klein rukkie toegelaat en die bose gees weer weggejaag en daardat ek my berusting berusting totaal en al verkry want ek was so teleurgesteld in myself en myself so verkwalik en ek was so opstandig en skaam vir myself en skaam vir my vrou en my kind en hier kom maak die Here alles beter en hy wys vir my wat hy toegestaan op 'n effe dag dit gaan oor hy wil satan wil my stop hy wil my briek in die werk wat ek vir die Here doen en natuurlik wil hy verwoesting saai in ons huis tussen ons kinders en uh, my huwelik natuurlik en ek wil vandag wil sê ek was totaal en al uit die veld uit geslaan soms dink ons mense ons is in beheer Waar ons is nie. Elke dag leer ek ietsie by en ek deel dit met liefde met almal van julle. Die geesteswêreld is, is is baie baie diep en die skryfwoord wat die Here my daag gee, Spreuke 16:9 wat die Here sê 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. Vertoning dis is absoluut. Jy kan jou lewe beplan soos jy wil, God bepaal jou weë eh, en dinge sal uitwerf is die pad wat hy vir jou uitgelê het en weet jy wat daar was selfs ou so Simon Petrus ook wat vir Jesus gesê het hy is tot bereid om saam met Jesus Christus te sterf en Jesus het omgedraai en vir hom sê voor daai haan kraai sal jy my 3 mal verdone. Weet jy wat my liewe broer en sister dit het presies net so gebeur en daardie Here vir my kom leer. Soms dink ons ons is in beheer, ons is nie in beheer nie en ek wil vandag vir jou sê ja, ek het gevloek. Ek was baie opstandig, baie woedend en kwaad en ek wil vandag vir jou sê Ons almal maak foute, niemand is perfek nie. En ehm um, ons almal is afhanklik van die Here en ehm um, vertaan jy en soms vertaal ons nie altyd alles nie, maar dank die Here vir die stem van die Heilige Gees wat my daai versekering kon gee dat weet jy wat jy dink jy is in beheer, maar jy sien beheer nie en sekere goed word soms toegelaat. En weet jy wat leer dit my? Hoe afhanklik ek van God af is. En dit wat die woord sê, geseentes die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is en ek steek my hand op my liewe broer en suster dat ek is afhanklik van die Here ehm um, sonder hom is ek gedoem om tot te val te kom ek weet dit in my hart jy weet Daar was Petrus, hy het ook gevloek. Matteus 26 vers 74 gee die Here vir my dat Petrus het ook gevloek. Daar het hy gesê toe toe weet dit was toe hom gekonfronteer het oor Jesus, toe begin hy vloek en hy sweer en hy ken nie die man nie. Vertooi dat hy ook gevloek en gesweer. Al het hy al die wonderse en al die dade van Jesus Christus beleef. Al het hy hoeveel op per 3 jaar saam met Jesus Christus beweeg, het hy nog steeds omgedraai. Na alles wat hy gesien en beleef het en gevoel het en gehoor het en gesien het, het hy nog steeds omgedraai en begin vloek en sweer. So hy maak ook foute. Ons weet ook dat hy Jesus 3 maal verlone waaroor hy baie skaam is. Hy gaan een kant sit en weghardloop en gaan huil. Hy was baie teleurgesteld in homself. So ek ken daai gevoel en ehm um, ja, ou gevoel van verwerf van die Here. Dit voel of God jou verlaat het. Ek was so opstandig nie net teenoor my saam maar teenoor die Here want waar's die Here verstaan jy ek weet vandag dat ek kan nie ek ek beklei 'n onsigbare vyand en as ek kan nie ek kan nie op my eie self veg nie verstaan jy dit is dit is moeilik en ek ek weet hoe voel dit om om verwerp te voel dit voel of die Here totaal en al jou verlaat het en die Here wys vir my dat Maar Jesus het op 'n stadium in sy lewe ook gevoel dat die Here hom verwerp het en dit was toe hy aan die kruis was wat hy Mattheus 27:46 wat die Here die skrif vir my gee te en 3 het Jesus hart uitgeroep. Eli eli liman sabach thani. Dit is my God, my God, waarom het U my verlaat? En die Here wéit vir my, maar koor, daar was Jesus Christus. Hy het ook op 'n stadium gedink in sy lewe dat God hom verlaat het, ware hom op die die, die meeste nodige hart het in sy lewe. En ek wil vandag vir julle sê dat so leer die Here my en hy maak my sterk en hy leer my om afhanklik van hom te wees en ook natuurlik dis hoekom ek hierdie leerstelling te maak om vir julle te wys dat weet jy wat ek steek my hand op so ook mense ek maak ook foute maar weet jy wat jy wil ten minste weet waar daai aanvalle vandaan kom die Here kon net sê so wel omgedraai vir my sê daar's 'n onderliggende geestelike probleem wat deurkom of daar's 'n probleem in jou sieling gees daar's deure oopgemaak dat ons gedoen wat die Here vir ons sê want dis hoe kom die een liggaam van Christus daar's as een dit lei lei almal saam en dis waar ons hande gevat het en die Here het vir ons die leiding gegee en ek dank die Here op enige van die dag dat dit wel die geval is wat dit toegestaan is dat ek net vandag vir julle sê ek weet hoe voel dit as 'n bose geesë oor jou kom. Vandag kan ek verstaan hoe kom mannes soos Saul as daai bose gees oor hom gekom het wat hy byvoorbeeld vir vir Dawid wil doodgemaak het. Vertel my wat jy dink jy's in beheer. Jy is nie in beheer nie, my liewe broers en susters. Dis nie 'n maklike gevoel om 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 ek kan dit nie verduidelik nie. En dis hoekom dis waar baie moorde en verkragtings baie mense is op die ingewing van die oomblik doen hulle baie baie lelike dinge en en die volgende dag as hulle skaam vir hulself en hulle verneder onsself hulle hulle kan nie glo dat hulle dit gedoen het nie. Dis alles die Werke van die vyand hier om ons my liewe broers en susters en dis waar die Here wil hê dat jy moet op jou melk drink en jy geloof en vleis moet eet in jou geloof. Dis baie baie belangrik. Ehm um, Ek wil vandag vir julle sê God se wil moet en alles en sal in alles geskied. En dis wat Jesus ons kom leer het in die tuin van Getsemani wat hy wat hy vir die Here gesê het Vader moenie my wil laat geskied nie, laat jou wil geskied. En weet julle nou, hoe baie bid ek vir die Here? Here moenie laat Koert se wil geskied of laat Janine se wil geskied of laat Satan se wil geskied of mense of leierskap se wil geskied, maar laat U perfekte wil en in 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 hierdie land en ook in my lewe geskied in Jesus Christus se name. Dis wat Jesus ons kom leer het in die tyd van Getsemane. Uh um uh, die skryfwoord wat die Here daar vir my gee het is Matteus 26 vers 39 vers 42 en vers 44. Ek lees dit vir julle. Hy het 'n eentjie verder gegaan en daar gekniel met sy gesig teen die grond en gebid: "My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker my verbygaan. Moet nogtans se doen soos ek wil nie." Maar soos Ewo, 'n tweede keer het hy gaan bid en gesê: "My Vader, as hierdie lydingsbeker nie uh, by my kan verbygaan sonder dat ek dit drink nie, laat U wil geskied." Hy het weer uh, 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 hy het hulle weer alleen laat bly en 'n derde keer gaan bid in dieselfde woorde gesê. Jy sien drie keer het hy vir die Vader sê: "Here, moenie laat my wil geskied nie, maar laat U wil geskied," want jy weet wat die eie ek jou vlees sal altyd die gees probeer onderdruk. Ek sê altyd vir mense dat daar s'n een groter vyand as Satan die buite en dit is jy jouself, die eie ek. En dit is so belangrik om te onderskei en te luister na die stem van die Heilige Gees in jou hart en dat jy altyd vir God sal deel maak. My lieve broer en suster om 'n Christen te wees is nie 'n one-man show nie. Ek het dit hierdie naweek weer op die harde, harde maniere my lewe geleer hoe belangrik die een liggaam van Christus is, hoe belangrik die stem van God is. Maar weet jy wat? Jy gaan nooit waar hierdie aanvalle vandaan kom. As jy nie met die stem van die Here kan praat, as jy vandag na 'n dokter toe gaan en die dokter sê vir jou uh jy het kanker, dan wil jy ten minste uit daai tafel kan opstaan by daai kantoor en die dokter, jy wil huis toe gaan, jy wil in jou gebedskamer ingaan en jy wil vir die Here sê, Here, ek was vandag by die dokter en daai dokter het vir my gesê ek is ek het kanker en ek knip dit natuurlik af in Jesus Christus se kosbare naam wat hy kom my net sowel vervloek het. Maar Here die toetsse wat hulle op my gedoen het wys ek het kanker in my daar's kanker in my lewe Here waar kom dit vandaan Here is daar geestelike deure van sondes in my lewe op is daar geestelike deure en my lewe oop wat Satan my aanval of verdeer my self of my bloedlyne kom, Here identifiseer, openbaar dit aan my. Of Here is dit beproewinge, verdrukking waar deur ek gaan, Here openbaar dit aan my. Dan wil jy ten minste in jou gees en in jou hart met die Here kan praat en jy wil daai antwoord kan terugkry. En as jou stem van die Here stil is, wil jy in die een liggaam van Christus kan saambid, saam met jou medebroers en susters in die een liggaam van Christus dat die Here ook in gees dit aan julle openbares belangrik, my liewe broers en susters. Sonder die stem van God, is dit net so jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. Dit is jy's soos 'n afkop hoender wat die hele wêreld vol hardloop en jy weet nie watter rigting om te gaan nie. Die stem van God is so kritiek en baie belangrik. En ek sê altyd, jy weet wat? Sonder die stem van God kan jy net so al by jou huis uit stap en vir jou klip in die tuin kry, was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en aanbid en dien daai klip wat hy praat ookie terug met jou nie. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God en jy moet 'n verhouding hê. God wil 'n gemeenskaplike verhouding met jou hê. Die Heilige Gees is 'n geestelike krag wat saam met jou wil beweeg. Hy's in jou, om jou, hy is oral. En die Woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. En weer eens het ek hierdie naweek besef wat 'n vriend ek het in Jesus Christus en wat 'n kosbare verhouding ek met hom het dat hy se stem van die Here in my laagte wat ek is da die Here my kom oprig en vir my sê my kind die Here het geweet ek het beheer nie beheer daaroor maar weet jy wat op die ouende vyf dag was dit 'n verwoede aanslag van Satan oor my en oor my bedieningswerk en oor my vrou en my kinders en op die ouende vyf dag het die Here my nog steeds my oorwinning gegee hoor my vyand en ek wil vandag vir julle sê Dit is Satan se aanval op op God se kinders. Versooi, dit is hoe ek aangeval word in een dag, wat ek maar net 'n voorbeeld gee. Hoeveel van my ander medebroers en susters wat in hierdie dieper geestelike aspek werk, gaan ook soms deur hierdie moeilike tyding. En ek wil vandag vir julle sê, die een liggaam van Christus se kritiek baie belangrik om 'n Christen te wees, is nie 'n one-man show nie. Die Here wil hê ons moet hande vat. Die Here wil hê ons moet as 'n eenheid saam kan be beweeg en verenig en daar wees vir mekaar. En Daar ra geen verdeeldheid onder ons sal wees nie. Maar dankie, ek wil vandag vir sê baie baie dankie vir die absolute voorgesig om hierdie boodskap vandag na jou toe te bring. En ek vertrou die Here dat die saadkorre wat geplant is in jou hart, dat jy gehoor het wat jy moes hoor en dat die Here jou sal oprig. Ja, in die hand sal hy jou sal verder vat en dat hy jou diensbaar en bruikbaar sal maak vir sy werk en dat jy as direkte verteëwoorger van God se koninkryk jou lamp sal volmaak jou lig sal laat skyn aan 'n donker siek bose beweerse wêreld hier buite laat ons mekaar sal dra my liewe broers en susters dat ons sal bid vir mekaar Ek kan nie vir julle sê hoe hoe baie draa mense se gebede my, die ondersteuning wat ek ontvang te draa my liewe broer en suster. Ek kyk hier af na jou, ek is nie geestelik hoogmoedig nie. Weet jy wat? Ek vat net wat die Here na my toe gekom het. Ek is 'n normale mens net soos jy. Maar ek wil vandag vir julle sê, ek het gevat dat na my kant toe kom en ek vat my verhouding met God. God is op die troonstoof van my hart, my liewe broer en suster. Niks en niemand is vir my belangriker as die Here en hierdie werk wat ek vir hom doen nie. En weet jy wat? Ek wil eendag in die troonkamer instap en ek wil nie agter ander mense gaan wegkruip nie. Ek wil my kop kan lig en weet Here, alles wat ek gedoen het, het ek gedoen die beste van my vermoë om jou naam te verheerlik, om nooit jou naam in oneer te bring nie. Dit is vir my 'n absolute eer en voorreg. Maar dankie vir die voorraad, vir die liefde en julle ondersteuning, julle gebede. Mag die Here julle ook seën, mag die Here julle versterk en weet ek is ook daar vir julle. Bid vir my, ondersteun my asseblief, asonder sonder, sonder ondersteuning. Daar's Jesus Christus self, hy het eers alleen geloop. Hy het disippels gehad wat saam met hom beweeg het en ek weet hoe belangrik ondersteuning is. Ons is tog deel van die een liggaam van Christus en niemand van ons kan alleen beweeg. Ons het mekaar nodig hier buite. Mag wees geseën in die Here Jesus Christus. Mag die Here julle seën met vrede en beskerming. Mag sy onbeperkte gunstige en genade oor jou lewe 스pel oor jou gesin, jou familie, jou kinders. Jou besigheid, jou gesondheid, mag die Here jou oprig, mag hy jou versterk. En prys die Here en saam met die engele in die hemel sing ons, heilig, heilig, heilig is die Here, die almagtige, die Godskepper van hemel en aarde. Ons buig vir hom. Daar's niks en niemand soos hy nie. Ons prys sy heilige naam. Amen.